42 wit duive ter herdenking van die 42 jong slagoffers van die Westdene busramp in 1985. 30 jaar nadat die ongeluk talle van hulle klasmaatse lewens geëis het, het die oorlewendes van die busramp vandag by hulle graf te hulde gebring aan die slagoffers. Terwyl ek gehoor het van die meisie agter my wat my roep, "Sterretjie, help my, asseblief Sterretjie, help my." Ek het deur die busvenstertjie gegaan, omgedraai, my hand uitgesteek en haar deurgetrek. Sy op die bus se dak geklim, sy het vir my gesê sy kan nie swem nie. Ek het vir haar gesê, "Is reg, swem net, wees net langs my, as jy ondergaan, sal ek jou vat." Op 'n punt besef jy dat jy besig is om dood te gaan, dat daar nie meer, jy kry amper 'n vrede oor jou. Wat ek my gesin voor my graf, langs my graf sien staan het. En dan die oomblik toe hulle by die hospitaal aangekom het, want ek het gedink ek sal hulle nooit weer sien nie. 'N onderwyser van die hoërskool vorentoe sê 27 Maart 1985 spook steeds by haar. Toe ek by die dodehuis aankom, was die heel eerste lijk wat ek moes eien, was 'n kind wat die laaste periode hier by my tafel op sy bank net voor my gesit het. As ek nou dink, daar was hy lewendig en gesond. Hy was die beste leerling in standaard 6 en die eerste lijk wat ek moet eien is François de Tooy. 'N oud-joernalis van Beeld wat op die toneel was, sê dit was een van die ergste nuusgebeure waaroor hy in sy loopbaan moes verslag doen. Tot ek op die brug gekom het en ek daar letterlik 'n ry, seker van omtrent 13, 14, 15 kinders sien lê het, wie se gesigte almal bedek was, of met hulle skoolbaadjies of met komberse of wat ook al. En ek besef het, maar hierdie kinders is dood, jy weet. En toe eers het dit tot my deurgedring, en ek sê vir jou, tot vandag toe is dit die indruk, daai indrukke was vir my die mees blywende wat ek in my hele loopbaan gehad het. Nadat die kinders se grafte in die Wespark begrafplaas gevandaliseer is, het begrafnisondernemers gehelp om dit weer te herstel. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Johannesburg.